Sê gou vir my, wat is jou naam? Jack. Jack, hoe oud is jy nou? 9. Jack, dit klink vir my jy weet nogals baie van valskermspring af. Nou sê gou vir my Jack, hierdie valskermklub waar ons nou is, hoe oud is die plek al? Omtrent 40 jaar. 40 jaar. En jy sê jy is nou maar 9. Nou Jack, die vliegtuig waarmee hulle die ouens opvat. Wat is die vliegtuig se naam? Atlas Angel. Die Atlas Angel. En sê vir my die vlieënier? Conrad. Konrad. Okay. Hoeveel ouens kan hulle opvat met die Atlas? 9. 9 ouens. Alright. Nou sê gou vir my, ek het nou vandag geleer daar's klomp verskillende tipes dissipline as dit kom by spring. Kan jy van hulle noem? Vryval, Ja. Valskermvlieg, free fly, wingsuit. Dis omtrent al wat ek kan noem. Okay. En sê gou vir my, van al daai, watter een is jou gunsteling? Vryval. Vryval. Vertel my 'n bietjie, wat is vryval? Dit klink vir my baie gevaarlik. Dit is as jy in die lug val met 'n valskerm op jou rug. En van hoe hoog af doen 'n mens dit? 11.000 voet. 11.000 voet. Ja. En weet jy hoe lank val 'n mens voordat jy die valskerm moet oopmaak? Omtrent so 38 sekondes. 38 sekondes vrees. Het jy al gevalskerm? Ja, Het jy? ja, Jy's 9, al twee keer. twee keer. Ja. Saam met wie? My pa, Wat is jou pa se naam? Jackie. Wie is jou gunsteling valskerm springer? My pa. Nou sê gou vir my Jack, gaan jy eendag gaan jy dit ook doen? Ja. So jy gaan nou verder gaan met hierdie valskerm gespringery. Ja. My eerste valskermsprong was in Namibia. In Namibië. Ja. Hoor hier so, nou sê vir my, wat een was die een lekkerder as die ander? My eerste een was lekker. Was dit die lekkerste een? Ek kan net dink. Nou Jack, baie baie dankie, hoor. Okay.